Net ingeskakel het, dis klank oor aan die laatmiddag uitgawe en soos vroeger ook genoem, elke donderdag aand tussen 6:30 en 7:00, dan het ons 'n bietjie skolenuus. En ons verwelkom vanavond hier in die atelier van Hoërskool Montana, twee prachtige dames bij ons, Aniska Moller en Tylen Beeldskies. Ek het nou julle name sommer voorgespring. Aniska, julle welkom. Aniska, wat se graad is jy nou? Ek is tans in graad 8 in Hoërskool Montana. En jy, Tylen? Ek is nou graad 11. Aniska, ek gaan sommer by jou begin. Jy het by die Gauteng Noord Wetenskap Expo het jy 'n goue medaille verwerf en jy gaan nou deur na die nasionale expo toe, nê? Ja, dis reg, Tannie. Ek het nou gesien, ek het nooit aan 'n expo deelgeneem nie, so ek hom maar never mind 'n wetenskap expo. Daar's omtrent 500 mense wat ingeskryf het hiervoor en daar's verskillende kategorieë. Ja, Tannie, daar's verskillende kategorieë waaraan jy kan deelneem en ek het nou onder andere in die mediese wetenskap deelgeneem. Sure. En ja, dit is, ja, jy kan verskillende soos die ingenieurswese en ja. Nou, hoekom het jy die mediese wetenskappe afdeling gekies? Tannie, ek het dit gevat omdat ek baie geïnteresseerd is aan die menslike liggaam. So, ek het nou tande gevat en dit was baie interessant gewees. Het jy 'n vraag gestel of hoe werk dit? Nee, Tannie, ek het, jy kry soos jou projek, jy kan enige projek vat wat jy wil vat, en dan skryf jy nou soos jou projek wat jy wil doen, so dit is nie enig iets wat jy kan enig iets vat wat jy wil vat. Nou moet jy dan nou navorsing doen, en dan moet jy dit nou instuur, of hoe werk dit dan? Jy moet eers jou taak voorstel aan die skool, en dan gaan die skool jou soos keer, en dan gaan jy deur na die competitie. Ek sien jy het een flipfaalkie saamgebring. Ja, wat tannie. Is dit jou projek? Ja. En nou wat is alles daar binnen? Dit is maar nie min of meer om te sê wat jy vir die beoordelaars gee en wat soos binnen en wat jy taak behels. En ja. Jy bou een stalletjie vir jou by die expo, reg? Ja. En dit is een klein hokkie, dit is soos een lesenaar nie? Ja. En wat sit jy dan nou alles op by jou stalletjie? Jy vergroot net hierdie leer wat jy hierdie leer, dan vergroot jy hom net en dan sit jy net op dit op een bord wat jy het. Is dit nou grafieke en inligting? Ja. En hoe kry mens een goue medaille? Tannie, dit is enig iemand kan het doen. Jy moet net soos baie hard werk aan jou taak en jy moet weet wat om te sê en die stres oor jou taak nie. Hoe lang het jy gevat om hierdie voorbereiding te doen en om precies te weet wat jy gaan doen? Omtrent 2 maande. 2 maande? Ja. Genigtig. Ja, dit is nogal 'n tydjie baie voorbereiding waar daar ingaan. Maar ja. Baie geluk hoor, ons is baie trots op jou. Dit is lekker om te sien jy so goed doen met dit ook en ja. Baie dankie. Tylen, jy kom nou net terug van Samoa af, reg. Ja. En dit is, ek neem aan jou derde of tweede groot competitie hierdie jaar. Oor Sia, as ek het so kan stel. Dit is my tweede groot competitie oor Sia. Die vorige een was in Mauritius. Ja, dis reg. En ek wil baie graag praat oor, jy het atletiek gaan doen, jy is 100 meter hekkies atleet. En vertel vir my, ja, ek sien jy het ongelooflik, jy het sommer records gebreek daar. Wel ja, ek het by die laaste competitie in Samoa, het ek 'n Suid-Afrikaanse rekord gebreek en in Mauritius het ek 'n Afrika rekord en 'n Suid-Afrikaanse rekord gebreek in die 400 hekkies en die 100 hekkies. O, in beide items? Ja. En wat was jou tye gewees in hulle? In die 400 hekkies is my persoonlike beste die 59.2 en in die 100 meter hekkies is dit 'n 13.18 wat ook die Suid-Afrikaanse rekord is. En jy sê julle was nou 2 weke in Samoa gewees? Ja. En oefen jy nog steeds in daai tyd of hoe werk dit as jy nou daar is? Wel, ons het 'n rukkie gevat om aan te pas, maar toe ons voel ons liggaam het begin aanpas, het ons dadelik begin hardloop. En net vir die kompetisie, toe raak ons 'n bietjie rustig en toe neem ons maar net deel. Jy sê jou afrigter het vir jou 'n bietjie programmetjie voorgeskryf. Ja, dit was 'n baie maklike program, ek moet sê. Want ek dink jy ons kan nou baie werk doen so naby aan die kompetisie nie, maar ja, dit was 'n gemaklike program en als. Dis by die Tweede FM klankoor aan die laatmiddag uitgawe. Ons het so 'n bietjie skolenuus. Twee pragtige dames wat hier by ons kuier in die atelier, Tylen en Aniska. En ons gesels net hierna 'n bietjie verder met julle. Is baie interessant. Hoor, is lekker dat julle kuier en baie dankie dat julle moeite gedoen het om hier vir ons te kom kuier hier in die Pretoria FM atelier. Tylen, jou ma rig jou af, Samyn de Tooi. Hoe werk daai verhouding? Kom julle altyd oor die weg of stry julle soms oor iets wat jy moet doen? Wel, dit is baie moeilik om my ma as my coach te hê,
Want as ek nie goed oefen nie, dan voer sy my nie in die aan. Dit is 'n grappie. Hoe is dit dit werk? Ek joke net. Nee, ons kom baie goed oor die weg, want sy verstaan my. So, sy verstaan as ek nie die dag baie lekker voel nie, dan pas sy maar aan. En ons kom baie goed oor die weg. Aniska, jy is nou in graad 8 in Hoërskool Montana. Ja, is tannie. Is aanpassing van laerskool na hoërskool toe, was dit net lekker? Tannie, dit was van die begin af lekker en ek beveel vir enig iemand aan om Hoërskool Montana toe te kom. Dit is my verskriklike lekker en dit is glad hierdie stel as laerskool nie. Dit is baie lekker. Hoe kom Hoërskool Montana? Wat maak het so lekker? Ek weet nie, maar ek dink nie, maar dit is net, dit is die kinders is die en die atmosfeer. Dalk, nee. En, ja, ek dink en die onderwijsers, hulle is ook... Ja. Kan onderwijsers die skool lekker maak? Ja, oom, ja, alle kan. Vooral die skoolhoof. Die skoolhoof is ook baie betrokken. Dit is goed om te hoor. Ja, en dit is lekker om te hoor. Want ek onthou toe ek op skool was, daar was baie onderwijsers wat die kinders nie noodwendig so baie van hou nie. Maar ek dink ook, daar is baie van die onderwijsers wat ook nie noodwendig so van al die kinders hou nie. So ek dink, kom maar van twee kant af. Maar dit is lekker om te hoor eindelijk dat jy geniet het en die onderwijsers en die vriende en al die dinge. Wanneer is die Nationale Wetenskap Expo nou? Tannie, dit is die 6de en die 9de Oktober van het plaasvind. En waar is dit dan? Dit is in Boksburg in die Bridgewood Hotel. En is dit dan nou, is nou leerders van reg oor die land? Ja, Tannie, dit is reg. En skaaf jy weer so'n bietjie aan jou project? Kry mys bietjie kritiek en sê hulle vir jou verander dit of nie regtig? Tannie, ek moes onder andere my hele taal soos my taak verander het, want ek het my tande gevat en jy mag glad nie soos regte foto's gebruik nie, so jy moes sketse gebruik het. So ek moes alles gaan verander te aanpas by die reels en die reglasies. Hoekom mag jy nie regte foto's gebruik nie? Tannie, ek het geen idee nie. ons sal hulle bel en vraag. Tylin, jy het nou onder 17 deelgeneem. Rus jy nou bietjie? Of begin jy dadelijk weer oefen? Wel, ek het nou so 2 weke wat ek nou niks doen nie. En dan na dit gaan ek maar active rest vat, waar ek maar net swem en sulke klein gedoen met net om aan die gang te bly. Maar net so 'n bietjie swem, MD. Ja, net so 'n bietjie swem om aan die gang te bly. Hoe pas jy dit nou alles in saam met die skoolwerk? Dit is baie moeilik. Ek slaap baie min in die aande, maar ek moet dit maar doen, want dit word van my verwag. So ek doen dit maar ja. Ek doen dit met liefde. Maar ek kan nie dink dat mens so 'n goeie prestasie kan behaal nie. Al hoe Afrika rekord en goed wat jy opstel sonder om 'n passie te hê vir atletiek. Ja, natuurlik het ek 'n passie daarvoor. Dit is ongelooflik. Ek sien die wêreld op sulke jong ouderdom wat vir my ongelooflik is en ek dink is maar net vir my baie lekker om te doen wat ek van om iets te doen waarvan ek hou en dis ongelooflik. Wat gaan deur jou kop wanneer hulle sê op julle merke? Wel, ons word geleer dat as jy nou hekkies hardloop, na die eerste hekkie moet jy net fokus op jou eerste hekkie. Jy moet net fokus aan aggressief wees en die eerste hekkie inkry en dan van daar af elke hekkie vir hekkie vat. So, ek het baie waardering en groot respek vir mense wat kan hekkies spring en hekkies hardloop. Ek het in my lewe nog nooit oor 'n hekkie gespring. Aniska, help hierdie voorbereiding wat jy in die Wetenskap Expo doen jou enigszins in jou wetenskap vakke op skool? Ja, dan nie by die fysiese wetenskap nie, maar by die biologie afdeling of het my verskriklik baie. So as iemand nou vir jou in 'n toetse vraag vra oor tande, dan is jy... Dan is ek 100, ja, tannie. Dan is jy reg vir dit. Ja. En wat bied Hoërskool Montana nog? Wat doen julle nog? Het julle sokkies? Ek hoor julle het kaskar gehad laas naalweek. Ja, tannie, dit was verskriklik opgewonde gewees en dit was wel mal lekker gewees, maar ja. Beland jy nie onder 'n kaskar se wiel nie? Tannie, daar was van die kinders wat daarmee dit mee gebeur het, maar ja, dit was ons lach maar net allemaal saam. Dis klank oor aan die laatmiddag uitgawe, dis so lekker dat jullie by ons kuier en ja, dis lekker, dis oulik daai kaskar, Jake, wat ons program regisseer is, hy reis op so'n klein rooi bakkiekie, ons kan hom miskien inskryf dan vir daai kaskar wetren ook, miskien op 'n stadium. So jy is ingeskakel by klank oor aan die laatmiddag uitgawe, net hier op Pretoria FM. Baie dankie, Tylin en Aniska, dis so lekker dat jullie vir ons kom kuier het hier. So in sterkte met alles en hou aan om so hard te werk, jy gaan eendag die vrugte van dit pluk, so, en baie dankie. Dankie ook aan die ma's wat hier gekom het ook saam, en hulle allemaal staan hier in die atelier, en ek kan sien, die trots gaan uit die bors uit, so verder voor en toe nog, so baie geluk, en dankie vir die kuier. Dankie.